Goeiemôre julle, baie welkom by Kom ons gesels episode 33 en ons gesels sport. Kom ons kyk 'n bietjie wat se sport lê voor vir vandag. In die eerste plek, die Protea mans cricketspan, hulle speel in 'n eendagwedstryd teen Pakistan. Dit sal slaan 12:00 af en hulle speel in hulle derde eendagwedstryd en tans is die reeks gelyk op. So ons hou duim vas vir Quinton de Kock en hulle manne dat hulle daardie wedstryd kan deurtrek en die reeks kan beklink. Dan net 'n bietjie later, so ongeveer 3:30 Suid-Afrikaanse tyd, skop die onder 19 Baba Springbok rugby span af teen hulle eweknie in Frankryk en ons hou styf duim vas vir Riley Norton en sy manne dat hulle so lank 'n goeie voorwedstryd gaan speel vir die Springbokke en die Hane wat vanaand 10:00 Suid-Afrikaanse tyd mekaar gaan aanpak op Stade Français in Parys. So baie sterk aan al ons sportmanne wat besig is om gereed te maak en voor te berei vir vandag se wedstryde. Intussen weet ek ons vroue Protea cricketspan is terug in die land. Hulle het so klein blaaskansie want binnekort en ek dink hulle eerste T20 wedstryd is op die 5de Desember teen Ierland in Kaapstad. Daar gaan 3 T20 wedstryde wees en ook 3 eendagwedstryde. So ek weet die dogters, ekskuus julle, die dames vat 'n blaaskans en dan gaan hulle weer kliphard begin oefen vir die cricket wat voorlê. En op daardie noot moet julle 'n heerlike Saterdag hê. Kyk, dit is bewolk in Pretoria, so jy kan letterlik net gaan lê voor die TV en sport kyk, maar as jy besig is met iets anderser, geniet dit ook.